حسين خلينا نعرف وخد برادر وانا لعب خلوف سيكر عيد لس مرة بلك وانا لعب في بعيد من سبا بنت لس خلوف اس اوب سخساف بلك دن خلوف اس نيت اتس كونكريت لس ما بدي ابستراك As ons die Bybel gaan kyk wat is geloof, dan lees ons dan in Hebreërs 11 vers 1. Is om te glo, is om seker te wees van die dinge wat ons hoop. Om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. So met ander woorde geloof is 'n element van twee sake. Dit is 'n element van hoop en 'n element van die onsigbare. Ons kan nie God sien nie. So dit is twee dinge wat ons saamgooi in geloof, hoop en hierdie onsigbare God wat ons aanbid. En met ander woorde, daarom sal altyd by almal van ons 'n klein vyandjie wees wat ons altyd sal belemmer en dit is twyfel. Dit is nou maar net vanselfsprekend dat twyfel ook teenwoordig sal wees. En twyfel is nie altyd daar, en twyfel kom en gaan maar so afhangende van jou gemoedstoestand en afhangende van jou vriende en afhangende van jou lewensuitkyk. Kom en gaan twyfel in ons lewe weer. En baie keer is die mense met die grootste geloofsekerheid gaan in 'n fase van twyfel in, wat jy wonder, my ja, die Here hoor my nie meer en hy luister nie meer vir my nie, dinge gebeur nie meer vir my nie, dan twyfel jy. Twyfel is altyd teenwoordig op een of ander manier. In die Bybelse tyd was dit half, ek wil nou nie sê dit beter gewees daai tyd, maar dit was anders gewees. Want in die Bybelse tyd het die verbintenis aan God het gewerk met jou bloedlyn verbintenis. As jy 'n nageslag van Abraham was, dan het jy 10 teen 1 verbintenis met die lewende God gehad. En later het gepraat van die God van Abraham en die God van Isak en die God van Jakob. En as jy in hulle familie was, as jy deel van die 12 stamme was, dan het jy 'n verbintenis met God gehad. Want hulle geglo, hulle is almal gered, want hulle is die volk van God. Daar was net een volk van God en hulle was die Israeliete gewees. So later as jy 'n Israeliet was, dan het jy geloofsekerheid daarin gehad. En soos die tyd geloop het, die eeue na die draai van die millennium toe in Christus se tyd, het die Joodse godsdiens die draer gewees van daai geloofsekerheid. So as jy die Joodse godsdiens goed gedoen het, as jy die Sabbat gehou het en as jy jou sondes gaan bely het met 'n offer aan die tempel en as jy die priester geken het en as jy heilig was, dan het jy hierdie geloofsekerheid daarin gevind. So dit het hulle baie konkreet gemaak met die godsdiens. Baie ander mense in daai tyd, Ethiopiërs, het begin die Joodse godsdiens aanneem sodat hulle geloofsekerheid in God kan hê. So die Ethiopiërs en daai ouens in Handelinge almal, hulle hierdie godsdiens aangeneem. Hulle was proselite gewees, wat geproseliteer het en hulle hierdie godsdiens aangeneem. Maar in Christus se tyd verander dinge dramaties. Hierdie godsdiens is nie meer die draer van geloofsekerheid nie, want in God se en in Jesus se tyd sien ons alle dinge gebeur. Hulle hou nie meer die Sabbat nie. Die tempel is nie meer so heilig nie. Die priester is nie meer so belangrik nie. So al die elemente van die godsdiens het Jesus op 'n manier nie afgebreek nie, maar hy het dit kom vervul. En van daai tyd af het geloofsekerheid 'n verskuiwing gemaak. So Jesus het 'n verskuiwing gemaak weg van godsdiens af na iets anders toe. So Christus het dit kom verander. So, as jy nog in hierdie ding vasgehake het, dat jy die Joodse godsdiens elemente beoefen en daarin geloofsekerheid kry, dit het verander.
Jy kan nie meer deur die wette onderhou of deur die sabbat te doen of deur die heilige te word of deur offers te bring. Jy kan jy nie meer geloofsekerheid kry nie. Dit werk nie meer so. Jesus het dit kom verander weg van 'n godsdienst af, meer na 'n leefstyl toe. En die Christenskap is nie is 'n godsdienst wetenskaplik, maar is nie 'n godsdienst per sy soos die Joodse godsdienst is nie. So hy het verander en ons lees in die Bybel en ek lees in 1 Johannes 5 vers 13. Staan in die vers, hierdie brief skryf ek vir julle sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het. Julle wat in die Seun van God glo. So geloofsekerheid word hierso verbind aan jou glo in Jesus Christus, aan jou verbintenis met Jesus Christus, jou verbondenheid met Jesus Christus. En dis nie 'n saak van jy moet wonder nie, jy moet dit weet, jy kan dit weet. Baie mense haak hierso vas en sê hulle is ek hoop eendag as die oordeel daar kom, gaan ek net maar na die regte kant toe gaan en God gaan my nie na die verkeerde kant toe stuur nie. So met ander woorde is hulle wonder nog daaroor totdat eendag die eindoordeel gaan wees of wat ook al. En hierdie teks sê vir ons jy moet dit weet, jy kan dit weet. Want daar is genoeg inligting in die Bybel sodat jy sekerheid kan hê oor jou geloof. So hoe dit werk, hierdie verbintenis, hierso is die verbintenis dat jy kan weet jy het geloofsekerheid nie. Nou lees ons in Johannes 1 vers 12. Maar aan almal wat hom aangeneem het, en dis nou Jesus Christus, die hom hier is Jesus Christus, almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. So ons verbintenis met God, ons word nou kinders van hom, ons is nie sy volk nie, ons word is om sy kinders, ons eerste rangse verhouding met God, deur ons geloof in Christus, deur ons verbintenis met Christus. En nou kom die sleutel van alles wat ek vandag sê, is in vers 13 opgesluit. Hulle is dit nie van nature nie, nie deur die drang van 'n mens of die besluit van 'n man nie, maar hulle is uit God uitgebore. Met ander woorde, hierdie vers sê, dis nie 'n bloedlyn verbintenis nie, jy is nie gebore as gevolg van jou geslaggeboorte nie, dis nie 'n bloedlyn verbintenis nie, dis nie 'n verbintenis aan 'n kerk per se nie, of aan 'n godsdienst per se nie, wat mense saamgestel het nie, jy is uit God uitgebore. Maar, daar is nog steeds 'n probleem, want die twyfel het nog steeds nie weggegaan. So jy kan nou hierdie verbintenis met Jesus Christus hê en jy kan aan hom glo en dan kom twyfel nog steeds en hy kom maak dit vir jou sin. So nou lees ons in die Bybel as die geloof is nie net so abstrakt dat dit net in jou kop sit. Dit kan nie net in jou kop sit. Dit is nie net 'n kop ding nie. As ons lees in Romeine byvoorbeeld. Romeine 10 vers 19 staan daar. As jy met jou mond bely dat Jesus die Here is en met jou hart glo dat God hom uit die dood het opgewek, dan sal jy gered word. Want met die hart glo ons en word ons vrygespreek en met die mond bely ons en word ons gered. So met ander woorde, hierdie geloof, hierdie ware geloof, is nie net 'n kop ding en 'n ding ding. Dit kom ook uit na ons woorde toe. Kom ook uit na ons woorde toe. En hierdie is nie die einde van die lyn nie. Hierdie party kerke het hier gestop en gesê, as jy jou geloof kan bely, soos die kerke waar ek ons uitkom, die Drie Sisters kerke is baie skuldig daaraan. As jy jou geloof kan bely, dan word as jy 18 is of 17 is, jy doen 'n geloofsbelydenis, dan is jy nou volgens die tekste gered. Dan is jy nou reg. Maar dis ook nie die einde van die lyn nie, want as jy verder in die Bybel lees en jy kom daar by Jakobus en dan sê Jakobus: "Wat help dit my broers
As iemand beweer dat hy glo, maar sy dade bevestig dit nie. Kan so geloof 'n mens hê? Met ander woorde, die hele prentjie hierso is, dis nie net 'n kop ding nie. Dis net 'n glo ding wat in die kop gesetel bly hier nie. Dis ook 'n belydenis ding. Dis ook 'n belydenis ding. Maar is nie net 'n belydenis ding nie. Kan jy nie geloof belydenis aflei dingies nou kyk nie. Dis ook 'n dade ding. Nou hierdie is die volle prentjie en ons weet God het hieraan oor belangrike dinge gemaak toe hy destyds in Deuteronomie vir sy volk gesê het: "My geloof moet nie net 'n ding wees wat julle dit moet op julle voorkoppe geprent wees en op julle hande geprent wees. In ander woorde, jou gedagtes en jou dade moet daarvan getuig. Jou gedagtes en jou dade moet daarvan getuig." Soos as ons Jakobus reg lees, ons lees nou daar in Jakobus 2:17, so gaan dit ook met geloof. As dit nie tot dade oorgaan, is dit sonder meer dood. So in ander woorde, jy kan nie net sê, ja, ek glo nie. Of jy kan nie net dink, ja, ek glo nie. Jy kan nie net sê, ja, ek glo nie. Jy moet ook wys dat jy glo. So dis 'n hele prentjie. Maar, dit bring ons nou by nog 'n groter probleem. Want nou het ons in ons lewe daai era wat die mense gesê het, moet ek dit wys, moet ek my dade wys, toe word dit vir Christene 'n convincing game. Nou wil jy mense net convince jy's gered. So met ander woorde, jy doen nou 3 dade, soos Frans Wiegman het so 'n paar jaar terug in my gespot. Hy sê nee, dis nou maklik, nou toe ons kerk papiere opgetel het. Toe sê hy, dis nou maklik, jy gaan tel net saamere papiere op, dan gaan jy hemel toe. So hy het so gesê. So wat het nou geword het in die convincing games? Die mense het nou begin om ander ouens te oortuig met sy dade dat hy gered is. En hulle het op die hoeke begin bid, en hulle het op die straat ook begin bid, en dit het 'n groot probleem geword, en dis waar ons min of meer vandag ook is, in baie opsette tussen die gelowiges. En ons lees daarvan in Matteus 6, as jy byvoorbeeld armes help, moet dit nie uitpas sy nie, moet nie van die hele wêreld sê jy het die armes gehelp nie. Dit doen die skynheiliges in die sinagoges en op straat, so dat mense met lof van hulle kan praat. So met ander woorde, die ouens het hulle dade begin bemark en gesê, kyk, ek het daai arme gehelp, ek het hom 10 sent gegee. Kyk, ek het daai ouens 12 sent gegee. Kyk, en die ouens het hulle dade begin promoveer. En hulle het gesê, kyk, ek is 'n Christen. So dis min of meer waar ons vandag is. Ons lees nog 'n teks in Jakobus. Dis nie my Jakobus 2, dis ook in Matteus. Soek in Matteus 6:5. Verder, as jy bid, moet jy nie soos die skynheiliges wees nie. Hulle hou daarvan om met sinagoges en op die straathoeke te staan en bid sodat mense hulle kan sien. So ons het die verkeerde verstandhouding gekry om te dink ons moet mense nou convince met ons daad. So hoe dit werk, as die soekindig waarna kyk, is ek twyfel nou in hierdie, want is moeilik, want ek kan God nie sien nie, nou twyfel ek, glo ek regtig aan God, dan twyfel ek, nee, dan dink ek, okay, as ek my pelle kan convince dat ek glo, dan gaan ek ook glo, ek glo. So dis wat nie gebeur is hierso. Mense en Christene het mekaar begin oortuig dat hy gered is, sodat hy kan glo dat hy gered is. En hierdie ding werk nie so nie. Dit is, ons is nie in 'n oortuigingsgame nie. Jy kan nie iemand oortuig jy is gered nie. Jy kan hoogstens getuig van jou geloof. Jy kan nie iemand oortuig nie. Oortuigings bewyslas lê in sy kop. Jy
Jy kan dit nie doen nie. Jy kan nie iemand oortuig. So, as jy besig is daarmee, hou dit onmiddellik op. Ons is nie in 'n oortuigingsgame nie. Ons, hierdie geloof wat ons doen, is nie 'n toeskouersport nie. Jy kan nie dink ons is in 'n toeskouersport. Jy weet jy doen met die mense hande klap soos by Ellis Park is of toekening vrydag aand nie. Dit gaan nie daaroor wat ons doen en die mense moet beïndruk aan ons se kant wees nie. Maar dis wat die kerk geword het. Die kerk het 'n toeskouersport geword. Ons doen en om in die hele wereld met sê, yes, ons heb het naas, hulle is reg, hulle doen is reg. En dit is ongelukkig net toeskouersport. Ons geloof is baie meer soos een werknemerbasis. Soos een werknemerbasis. Met andere woorde, werknemers spog nie aan mekaar wat hulle alles gedoen het nie. Die werknemer evalueer dit. Die werknemer evalueer wat hulle gedoen het. Hy doen hulle prestasie aanslag. Nie die toeskouers nie. Die werknemer, die werkgewer doen die prestasie aanslag. So met ander woorde, daar is nie 'n maat. Jy kan nie, as jy dinge doen om mense te oortuig, is jy verkeerd. As jy dinge doen om oortuiging te kry of om aansien te kry, is jy verkeerd. Hierdie ding is 'n geloofsding. En ek wil al vir jou sê, is dit bly geloof, dit wat jy nie kan sien nie, en dit wat jy op hoop, Hebreërs 11 vers 1, dit bly geloofsding, dit gaan nooit 'n konkrete ding word nie. Met ander woorde, wat is dan die maatstaf van my diens wat ek vir God doen? Daar is net een maatstaf, en dis in God se hande. Met ander woorde, as jy vir die armes gegee en niemand het dit gesien nie, God weet dit. So hoe werk dit? Hoe werk dit? Daar is net een manier hoe dit werk. En as jou hand oop is, kan jy ook ontvang. So as jy gegee het, kan jy ontvang. So die beginsel hier betrokke is, wat jy saai, sal jy maai. So met ander woorde, dit het niks te doen met geen mens op aarde. Dit het absoluut niks te doen met geen mens op aarde. So as jy jou geloofswerk doen, is dit net God wat saak maak. En vir God, weet jy hoe weet God? God weet met daai oë, wat daai weduwee gesien het wat haar geldjie ingegooi het. Sy gooi toe 3 sent daar in die bankie in. Die ander is gooi almal R30 en R40 en R50 in. Maar sy gooi net daar 3 sent in. Maar God weet, hy sê toe in die dag, daai weduwee het die meeste van almal ingegooi. Nie in ons currency nie, nie in ons geldjie nie, in God se ene. So hierdie goeders, geloofsdade, dit wat jy doen, ek oortuig in my, dat die Heilige Gees jou vra, of dat jy voel die kerk, dat jy met die kerk help, of wat jy dinge doen, doen dit asof vir die Here, want is net hy wat saak maak, is net hy wat saak maak. Die ou wat die roem is gekry, hy maak nie baie saak, want hy kry maar nie die roem is, en hy vleet om hy gaan, maar hy vergeet jy dit van gegeven. Hy want hy nie, jy het sy lewe gered deur om aan Romeise te gee nie. Hy het maar so lewe aan Romeise. Doen dit asof vir die Here, want dit is net hy wat dit gaan weet. Daar's 'n teks in Romeine 14 wat sê: wie is jy om iemand anders se bediening te beoordeel? Te oordeel. Sy eie werkgewer sal oordeel of hy goed doen of nie. Ons moet ophou om mekaar se dienswerk te beoordeel en sê, jy is daai ou is 'n Christen, daai ou is 'n groot Christen, maar weet jy wat hy dit en dit en dat gedoen. Jy weet nie as of hy aan die kant in die donker kyk nie, jy weet nie as of hy nie is wat hy is nie. Hier is iemand in ons kerk, hy is net gelukkig vandag hier nie, so ek kom maar bietjie skinder oor hom. Hy is 'n ongelowige, hy glo nie. En ek weet hy glo nie, want hy sê dit vir my. Maar, hy kom baie saam na kerk toe.
want sy vrou is gelowig. En hy eerbied haar geloof. En hy beklei nie met iemand nie. Hy stry nie met ons nie. En hy meet ook nie ons geloof wat ons sê, kritiseer het en evalueer het nie. Hy gaan na sy eie bediende doen. Hy oordeel nie aan huis en bediende nie. Hy respecteer net sy vrou en hy doen sy goeders. As ek nie met Christen is, ons geloof sekerheid moet ons by God gaan sê, Here, gee jy my tevredenheid en sekerheid. Dat die Heilige Gees my oortuig, ek is verbonde aan U. Al mag ek droog, al doen ek die frotste dinge, die Here Koninkryk van God, dat die Gees my oortuig. Mense wat my applaud, is my oortuigingsdrang. Mense wat dit is, kyk uitgegaan, dis my oortuigingsdrang, maar dis nie hulle, jy sal weer die ewigheid gaan spandeer nie, as hulle daar is, is dit reg. Dis saam met God, Godse teenwoordigheid, is die ding wat van saam maak. So as jy een Christen is, geloof sekerheid by God. En as jy bezig is om geestelike handelinge en dade te doen, doen dit asof vir die Here. Amen. Kom ons bid saam. Here, baie, baie dankie. Ons weet, ons geloof is op die onsienbare God gegrond. En ons hoop is nie tastbaar nie. Ons hoop op die ewigheid, ons hoop op die teenwoordigheid, ons hoop op die hiernamaals, is ontastbare dinge. Het is geestelike gesprekke. Heere, maar ons glo dit vast, en ons is oortuig, ons is hartelik oortuig. En is nie my ma wat my oortuig het, Heere, ek het oortuig geraak met die Heilige Gees, en eet het in my hart kom skryf. Ek bid, Heere, dat elke mens wat aan U verbonde is, geloof sekerheid sal kry in hulle harte. En ek bid, Heere, dat mense hulle dienste sal lewer aan die Koninkryk van God, asof vir die Here. En ons dank U vir die geleentheid om deel te wees van die troon, deel te wees van die Koninkryk, om die kinders te wees. En net om deel te wees van klomp geloof is reg oor die wêreld. Ons bid dit alles in die